donderdag aand 8:00 kuier ons weer almal saam op Tussen Ons. Kuier se artikelredakteur Ernestine Merrelek is in die ateljee om te vertel van haar ondervindinge op stel van Opseer se spoor. Die reeks op Kyk Net en Kie waarin sy terugkeer na die tonele van die wreedste moorde in die Weskaap. En dan stel ons bekend Dr. Darren Green, ons eie Tussen Ons maandelikse dokter opstel. Jy wil dit nie mis nie. Dis jou lag en kuiertyd. Elke donderdag aand 8:00 net hier op Kyk Net en Kie. Dis Tussen Ons.